Kyk, so hierdie was nou 'n uitdagende jaar tot dusver, vir alles wat by spuit kom, nê. Nee. Nou as 'n drone te dun en te min is en jou hoogloopspuit sit vas, wat maak jy? Jy kry vir jou so ene, nê. Nee. Ek praat hier met Sibyl, sy gaan my meer vertel. Daai Amazone spuit, presies, wat gaan hy vir jou boerdery bied? Hoekom het hulle so een gekry? Presies wat doen hy alles? En hoekom is dit dalk net ene wat jy moet deurtrek? Sibyl, hoe lyk dit? Dit gaan goed, dankie self. Jy doodstil rustig. Okay, so voor ons by die spuit se goeders kom, verduidelik my nou net gou julle boerdery opset. Hoe lyk die dinge en hoekom het julle toe nou regtig nou op daai spuit op die einde van die dag besluit? Ag, ons was moeg vasgesit. Ons as jy te groot gaan, ons soek 'n klein spuit wat op die spore kan pas met groot kapasiteit wat dit vinnig gedoen kan kry. En toe het ons nou die ene gekry en hy werk perfek. Nou, okay, jy sê wat op die spore kan pas, nee. So ek neem aan julle doen dan basies spoorverkeer. Is ek nou reg? Is dit nou basies wat hierso aangaan? Hierso hardloop hy presies op die spoor hierso, nê? Nee. Dis presies reg, ja. En want ek weet hierdie, ek neem aan hierdie is maar watertafellande ook wat hy kan. Ek as hy mos nou lekker nat raak en maak hy soos 'n see, lyk of jy of jy float op die besigheid, nê. Nee. Ja. Okay. Nou, okay, nou sê vir my, toe het julle nou hierdie is, ek neem aan julle het gaan rondkyk na al die spuite en spesifiek hom gekry. Nou, hoekom pas die ander spuite nie op die ry en is hulle te wyd of wat gaan aan? So, as jy groter wil gaan met jou kapasiteit, dan gaan jy 'n groter spuit nodig hê, wat beteken sy wiele gaan groter wees. Maar gaan jy in elk geval meeste van die tyd vassit of jy gaan die helfte van jou gewasse dood trap. So Ja, maar dan moet jy ook moet begin skuins oor die rye werk en daai tipe van goeders. Okay, so toe het julle nou hierdie ene ingebring. Nou vertel gou vir my jy en in dieselfde asem toe sien jy sommer 'n geleentheid, jy smash nou sommer die spuite, nê? Nee. Ja. Nee, ag, ek dink dis 'n baie goeie geleentheid en ek dink hier lê nog 'n groot toekoms voor vir hulle. So, ja wat. Okay, nou verduidelik my gou 'n bietjie meer van die spuit, nê. Nee. Hoeveel, kyk ons hier, hoeveel liter is hierdie spuit? So hierdie liter, ag, hierdie spuit is 4500 liter. Dan dis nou die oranje deel, die grys deel is so 500 liter skoon water. Ja, so dan die skoon water kan jy gebruik. Jy spuit hom of jy maak hom skoon, rinse hom elke keer as jy klaar gespuit het. Ons het nog nie die hele spuitseisoen een keer 'n nozzle wat verstop. Gister. Okay, so hy het baie mooi deurgetrek sonder dat jy issues het met hom. Ja. Terwyl ons nou op die nozzles en die boom is, hoe wyd is die boom? So hierdie boom is 36 meter. Hy is die standaard ene, jy kry 'n groter ene. So hierdie ene kan nie op en af vou apart nie, sy boomhelftes. Die groter ene kan dit wel doen. Okay, maar hoe werk sy boom leveling dan nou basies? So hier agter is 'n silinder wat hom baie stewig vashou en wat hy dan gebruik om in en uit. Okay, dis nou daai ene wat daarso is en hy basies, kan ek dit so sê, Regulate. ek moet nou sê maak jou arm so, nee. So ja, hy sort hom so uit. Ja. En dan hierso het ek gesien is hierdie sensors wat hy dan nou op het, wat dan nou net lees waar hy moet wees en hoe hy hom moet hou. Jy sien, ek moet nou maar wys na die goeders toe, want tussen my en jou is daar 'n klompie sojas. Okay. Watse groottes kan ek hom nog inkry? So die spuit self. Ja. Spuit self, jy kan hom, hierdie een is die heel kleinste ene. Hy het nog 'n H, kan hy nog hoër gaan. Ons het baie navraag gekry vir dit. Het gaan, ek dink dis die volgende een wat baie So ek hoef groot nie gaan te wees. low rider nie, ek kan 'n groot ene Jy kan kry. 'n groter een kry. Dan kan jy ook nog 'n wyer een kry en dan kan jy nog 'n groter en wyer een kry. Dan ons heel grootstes is die 7004. Hy is 6600 liter. Is so. Okay. So jy het dan, Dis so jy het genoeg liters in hom, nê? Nee. Ja. Nee, hierdie ding is perfek soos hy. Nou, wys gou 'n bietjie vir my daar op die kant. Ons gaan nou daaronder by die chassis kom en die wiele en al die goeders. Kyk Wys gou daar oop, want kyk eens gou hoe werk die gif opset hierso. Laat ek hom weer kyk. So sy mengbak. Baie baie eenvoudig. Gooi jou gif in, maak die kraantjie oop en hy stoot hom in. Hardloop hy hom deur en dan daarso neem ek aan kan jy nou kies of jy wil flush of gif of whatever ook al jy wil doen. Hardloop jy van daar af. Ja. Alles, jy kan alles van hierso jy kan alles hierso hanteer van hoe hy moet opgaan, wat. Jy kan dit in die cab ook doen. Maar wat ek hou van hom is, dit lyk vir my na 'n baie eenvoudige stelsel. Ek het al baie van hierdie goed gekyk en lyk dit of jy 'n chopper pilot license nodig het net om die gif van die spuit te kry. Ag nee, hy's regtig eenvoudig. Right, Vinnig nou, ook. Gooi hom so op en dan ons sommer. Ja, nee, is actually regtig maklik, nê. Nee. Ja. So, as ons hom nou hier deur vat, nê? Nee, Ja. Verduidelik my gou. Ek sien hy het 'n unieke meganisme daarso wat jy die wiele in en uit mee stel. Gewoonlik sit hulle mos, hierdie chassis is vas en dan van hier af stel hy uit, maar daai een lyk my trek sommer daar aan die binnekant in tot teen mekaar. Ja. So dit is nou die as waarmee hy sy wiele in en uitskuif. Hy op sy nouste kan hy 1.8, op sy wydste 2.4. Yes. So. En Maar ons 1.8 gaan loop die wiele omtrent teen mekaar. Ja, jy trek hom in vir die pad en dan hardloop hy. Ja. Dat jy amper 'n motorbike license nodig om mee te werk. Ja. Nee, vir die pad sit jy hom op 1.8 en dan gaan hy redelik baie vinnig. Ons spoor hom hierso 2.3. Sy Is hy nou op. 2.3 op hierdie Ja. stadium? En zeg maar ek hydraulic motors, four-wheel drive, né? Ja. Het dit en dan traction control ook, Ja. wat hom baie baie goed maak vir wanneer dit nou nat is. Een wiel sit vas, alles gaan na die ander wiele toe en dan wiggle hy hom maar eintlik maar so self uit. Nou die seisoen wat nou verby is, het julle hom seker nou goed getoets gekry, nê? Nee. Hoeveel keer het hy vasgesit? Twee keer, maar ons drywers sê die een keer was sy skuld so. Okay, so een keer. So hy het een keer vasgesit. Ja. Okay, maar En ons het redelik 'n nat seisoen gehad. Maar ek meen, en dit is hoekom julle seker so rustig is nou hierso. Julle chill nou lekker hier en Ja, alles is klaar. alles is klaar gespuit, die hele lot. Ja. Okay. En dan tyregroottes en daai tipe van goed, kan ek hom spec met verskillende tyres ook? Jy gaan kan. Hierdie op wat hy nou het is 520. Jy kan kleiner gaan. 480. Jy wil dan, dit maak net die kans dat hy gaan vassit nou obviously nou maar groter. Groter kan jy ook gaan. 680. En ja, dan dis nou maar weer die situasie wat jy dat dalk die plante gaan plat trap. So. En maar ek meen, dit hang mos nou kyk af hoe jou boerdery lyk en al daai goeder. So kort en die lank is, ek kan hom regtig spec soos wat ek wil, maar julle groot ding was ons wil nie vassit nie en ons wil op die spore bly. Ja. Right, nou kom ons gaan gou daar in die cabin, dan wat ons net gou kyk hoe lyk dit daar binne, kan ek jy my al die lekker funksies en al daai goedjies wys. Ja, visibility is lekker, is goed hier vanaf, nê. Nee. Ja. Wat lekker ook is hierso, daai is 'n self-lubricating system. So as jou grease, jy grease hom, hy grease van self elke 2 ure. 6 minute elk. Ja, van self. Ek hou daarvan. Elke 120, 130. Hoe minder ek uit die cab uit hoef te klim, hoe beter, nê. Okay, en dan uit 'n tegnologie oogpunt uit en die cab uitlig, wys my gou 'n bietjie. So, het ons nou die stuurwiel, daarso is die auto steering wat jy daar aansit. As jy hom daar O, so werk soos die ou dim and brights in die ou dae. Nee, die dim and bright hom net hierso. Auto steer nie, wat ek net vir julle daar wys. Auto steer nie, auto steer. Okay. Dit is ek moet bieg, daai dim and brights is voor jou tyd gewees, hoor. Kyk so. In elk geval, so hier is die joystick. Jy druk hierdie knoppie vir verskillende funksies. Dan het hy kom met al hierdie stickers wat dit ook dan baie makliker O, okay, maak. so hy wys vir jou wat is die verskillende goed en as jy hom druk, dan doen hy een ding, as jy hom weer druk, dan doen hy 'n ander ding. Ja. So vir in die cab en om te ry is dan natuurlik die opsie vir iemand laat hulle vir jou kom bietjie oplei en wat ook al, maar redelik maklik. So daar gaan jy is okay. Dan het ons die Raven system in. Daar is die opsie verander. Dis net die gerieflikste. So jy kan maar besluit wat een jy soek, of jy nou John Deere of Raven of Trimble of whatever jy soek. Hy is nou met agnostic wat dit aanbetref. Ja. En ek moet sê, ek hou van die uitleg, hier's nie te veel goed nie. Hier's net jou vassit knoppie, neem ek aan, wat o nee, dis die in en die uit daai. Ja. Hy lyk soms soos 'n 4x4, toe neem ek aan is dit. Nee, okay, so daai is die in en die uit. Leertjie op en af. Parking. Hierbo. Dis omtrent dit. Hierbo sit jy hom net aan as jy gaan op die pad ry en dan ja. En dis dit, en die res hardloop jy vandag. Wat net vir my baie interessant is, is ook is die manier hoe die ding se tank is. Baie ouens het aan die een kant van die ding 'n tank, maar dit lyk amper asof die hele spuit basies 'n tank is en hy het so halwe piramidevorm, as ek dit so kan stel. Hoekom is dit? Ag, dis om hom klein en kompak te maak. Ja. Die ding is jy soek nie 'n ding wat nou lomp is en groot is en wat nog ekstra ton op sit of hom swaarder maak nie. So om hom klein en kompak te maak, die boom se goed vou vinnig in. En ek neem aan as jy sê klein en kompak, maak dit dat hierdie ene nog ligter is ook as van die konkurrente of van die groter spuite, nê? Ja. Hy is so hier tussen 3 en 4 ton ligter. Ja. Wat hom ook nog 'n rede hoekom hy so vinnig en maklik deur die water kan gaan sonder 'n probleem. So die kort en die lank is, hierdie is net ek wil nie vassit spuit hê, nê. So ons het nou so lekker gepraat oor al die ander goed, ons het nou skoon vergeet van die engines. Sê gou vir my, wat se engine het hy in en okay, hoeveel kilowatt is hierdie ouetjie? So hierdie een is 160 Deutz engine. Al vier van sy variasies selfde ene. 160 So dit bly Deutz engine. En die heel grootte, hoeveel kilowatt kry ek daarso? Die heel grootte is 225 kilowatt. Okay, Maar uit die so aard van dan die saak nodig hy meer. Ek kan amper rip met hom, né? Nee, hy is sterk. Okay, so ek stel nou belang, ek soek so spuit, nee, of ek wil kom kyk na hom of iets in hierdie koers, hoe maak ek? So jy kontak my, vat my nommer, bel my. Jy kan ook 'n afspraak, kom sien ek jou persoonlik. Ons kan hom ook 'n paar keer demo. Ons kan kyk as ons helemaal in jou area is, ons kom demo hom daar, kry baie boere daar. Ons maak 'n plan. Uitstekend. Sibyl, dankie baie. Right, so. Okay, belangstel Amazone, nee Amazon nie, Amazone, Pantera. Daarso, Sibyl. Woep, daai nommer, nê. Gee haar 'n lytjie en dan kom kuier sy vir jou en kom wys vir jou die spuit of jy kom kuier vir haar, kom wys sy vir jou spuit hierso. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.